Hallo en welkom hier so by Farm Spice. Ons is vandag hier in Paul Roux. Soek jy 'n fyn saad tefplanter? Wel, ek sê 'n fyn saad tefplanter. Tef is fyn saad. 'n Fyn saadplanter. Niks frills issues nie, koste-effektief of 'n tafelkar of jy wil net implemente regmaak. Ek praat met Willem McKelvey. Hy gaan my meer vertel oor daai tefplantertjie van hulle en dan ook hulle tafelkarre en al die goed wat hulle bou. Wat is die beginsel agter dit en hoe gaan dit vir jou boerdery waarde toevoeg? So kom ons luister. Willem, hoe lyk dit? Joepie, welkom. Dankie, man. Okay, vertel my gou Agri Staalwerke, julle is hier op Paul Roux. Gee my net so 'n vinnige oorgrond. Wat is dit presies wat julle doen? Joepie, ons bou fynsaadplanters. Hoofsaaklik fynsaadplanters. Ons bou 'n 2.2 meter en 'n 3.3 meter saadverspreiding. Kalibreer baie maklik. Hulle dryf aan van hulle voorste rollers af. Hy het 'n radkassie binne in die bak wat maak dat sy bewegingsmeganisme maklik hardloop en laat hy die kettingkie maklik skuif. Okay, maar nou Sodat moet jy die net saad vir my nie sê pak nie. Kettingkie skuif. Ek verstaan nie hoekom wil ek nou 'n kettingkie skuif aan binnekant? Op sy radkassie het hy 'n crank wat 'n armpie skuif. Die arm is gekoppel onder op 'n kettingkie wat reg oor die gaatjies loop waar die saad moet deurval. En die kettingkie maak maar dat daar nie 'n blokkade veroorsaak word deur die saad, miskien 'n O, en dan- 'n klontjie of 'n grashalmpie of iets in die bak. En hy krap maar net die saad deurgangs laat die saad bly deurgaan, laat hy aanhou saai. Dan En want vertel my gou en hoe werk sy aandrywing? Want ek sien nie 'n PTO of 'n ding hier so. Sy aandrywing werk reg van die voorste roller af. Hy gaan deur die raamwerk van die planter, dan gaan sy kettingkie op boontoe, dan gaan hy bo in die bak in jou radkassie in en dan dryf hy die radkassie so aan. Hy dryf baie lig en hy het bitter min slytasie. Al slytasie wat hy eintlik het is maar op sy bearings en daai kettingkie sal En ek meen baie hierdie is jare. gewone, ag, dit is gewone pilleblok en whatever se flange bearings wat jy hier op het. So die koop baie goed sommer by die koöperasie. Ja, nee, sy bearings en goed is nie duur uit, is nie groot uitgawes nie. En maklik om te vervang. En dan sê gou vir my, okay, en dan jy sê jy kry hom nou in 'n 2.2 en 'n 3 meter, né? Nee? 3.3 meter. 3.3 meter. Okay, en dan wat julle doen dan ook tafelkarre, né? Nee? Ja, ons bou 'n tafelkar wat tot op 30 voet flextafel kan dra. Hy sleep baie baie maklik op die teerpad. Hy kan ook 'n redelike spoed hardloop, nie dat 'n ou vinnig moet ry met 'n tafel op 'n kar nie. Maar sê gou vir my, want as ek nou die goeder so bekyk het, hy's bietjie anderster as van die ander tafelkarre wat net rigid is. Jy kan net een tafel op hom sit, né? Nee, hierdie ding kan jy redelik stel, seker Ja, reg? hy het ontsaglik baie verstellings. Weerskante toe op en af. Hy kan sy boom bo op die arms wat stel kan ook boontoe en ondertoe skuif, so jy kan redelik baie tafels op hom laai. En sê vir my, uit 'n koste oogpunt uit, ek neem aan hy's redelik koste-effektief, né? Nee? Hy Of is- ja, of kompeterend, noem dit so. Ek dink hy's baie kompeterend. Hy is redelik laag in die mark. En ja, ek dink hy's redelik sterk en My ander vraag is, sleep hy lekker? hy sleep. Ek wil nie kom ek hoes nie, ek wil nie kom dans op die pad nie, nê. Nee, hy dans definitief nie op die pad nie. Ons het 'n 30 voet flextafel op hom gelaai en ons is hier van Paul Roux af met hom Steynsrus toe. En ek het so 80 km/h agter die ou gery en daai wielsporing was presies op die bakkie se wielsporing. Uitstekend. Okay, hoe kom ek met jou in kontak? Tafelkar of een van hierdie planters? Joepie, my selfoonnommer is daar op die planter se bak. Jy kan my enige tyd kontak op daai nommer. Ek is die enigste ou wat bestellings en goed vat hierso. So bel vir William en Enige vrae wat die ouens gesels het met my. ensovoorts en dan ja, kan hulle met jou chat. En sê gou vir my, want julle het hom al so, hoeveel van hierdie planters het jy al uit nou in die afgelope 6 maande of wat? Ek het van die 1 Maart laas jaar tot nou toe is daar 16 planters uit. En terugvoer van die ouens af? Baie goeie terugvoering. Ek gaan nog 'n bietjie by een van hulle gaan kuier, né? Ja, asseblief, asseblief. Daar is wat die ouens moet verstaan van die planter, dis 'n fynsaadplanter. Hy is nie in kompetisie met 'n Vibroflex of 'n bokkie inlyn ripper of 'n hoëspoed dis nie. Dis 'n laaspoed implement en hy is nie so sterk gemaak soos daai implemente nie, so hy kan nie klippe platrol in 'n land nie. So dis basically net daar waar daar klaar gewerk is, dit is waar jy met hom ingaan. Hy moet 'n ordentlike saadbed hê wat voorberei is en die laaste bietjie voorbereiding doen hy self. Hy kap die klonte stukkend voor en hy rol die saad agter vas. Uitstekend. William, dankie baie. Baie dankie, Choopie. Lekker om jou hier te hê. Right, dit is William McKelvey. Okay, as jy belangstel, daai fynsaadplanter. Kyk hier, daar's nou 'n koste-effektiewe oplossing as jy al een in jou lewe gesien het, nê. Nee. En ek moet sê wat ek like van daai tafelkarre ook. Jy kan daai ding letterlik stel soos jy lus is. Maak nie saak watter kant toe nie. Jy gaan vir jou tafel op hom kry. So as jy nie seker is nie, jy weet nie om jou mates deur te gee nie. Jy het daai tafel gekoop, praat met Willem en dan gaan hy vir jou uitsort met 'n tafelkar. Dis hier van Farm Spice af. Wie is sy nommer? Daar's hy. William. Tot volgende keer. Groete.